In Sagaria 1, in die tweede gedeelte van vers 3, staan daar geskrywe: Keer terug na my, spreek die Here van die leerskare, en ek sal na julle terugkeer. Keer terug na my, sê die Here van die leerskare, en ek sal na julle terugkeer. Nou, daar was 'n tyd wanneer ons volk naby aan die Here was. Vandag in 2020 voel ek is ons volk verder weg van die Here as wat ons ooit al van tevore was in ons volk se kort geskiedenis. Ek voel ons was nog nooit so ver van die Here as wat ons vandag is nie. Maar ek blameer nie die Here nie. Dit is nie die Here se skuld dat ons volk ver van hom af weg is nie. Ek dink nie die Here het beweeg nie. Ek dink is ons skuld. Ons het beweeg. Ons het begin sonde aanneem en sonde toelaat en sonde doen. En die manier wat ons praat, die manier wat ons optree, die manier wat ons met mekaar omgaan, die manier wat ons bitterheid en haat in ons harte toelaat. Dis ons skuld dat ons verder en verder van die Here af weg beweeg het. Maar daar's goeie nuus. Soos wat die Here vir Israel gesê het, ek glo dis waar vir ons volk ook. Die Here sê keer terug na my toe en ek sal na julle toe terugkeer. Nou goed, hoe moet ons terugkeer? As ons na die Here toe wil terugkom, hoe moet ons dit doen? Ons moet die sonde laat gaan. Ons moet besluit, ons gaan die Here volg. Ons moet ophou leuns spreek, ophou vloektaal gebruik. Ons moet ons hart en lewens aan die Here gee. Ons moet Christus vra om ons sonde te vergewe. Ons moet besluit van nou af aan gaan ons die Here volg. Van nou af aan gaan ons die Here dien. Niemand kan ons dwing om sleg te wees en slegte dinge te doen nie. Maar as ons na ons volksgenote kyk, het lyk my die meeste van ons het vrywillig gekies om die weë van God en die woord van die Here agter te laat. Ons kan nie die Here se seën verwag op ons sonde nie. Ons moet besluit om ons sonde te laat vaar, die Here aan te roep en te volg in nederigheid en getrouheid vir die res van ons dae. Here, red ons volk asseblief. Open ons oë, oortuig ons van sonde. Bring ons tot U. Help ons, Here, om terug tot U te keer. Help ons asseblief, Here. Wees ons genadig. Wees ons barmhartig. In Jesus se naam. Amen.